Nou, ek wil vanmôre met ons 'n woord deel, wat ek wil hê, as jou Bybel het, kan jy hom so lank vir my oopmaak daar so in die boek van Hooglied. Die boek van Hooglied, in die Hooglied van Salomo. En Hooglied is vir my 'n baie, baie awesome boek. Dit is 'n baie, baie mooi boek. En die boek van Hooglied spreek baie oor die verhouding tussen man en vrou, tussen 'n bruid en haar bruidegom. Maar die hele konteks van die boek Hooglied handel oor een spesifieke verhouding, en dit is die verhouding tussen Jesus en sy bruid. En ek wil bietjie vanmôre met ons praat oor die huwelik, en ek wil bietjie vanmôre met ons praat nie net rondom, en as jy getroud is en jy sit hier, ja, dan luister jy ook vanmôre, want ek wil met jou praat rondom die huwelik. As jy ongetroud is, dan praat ek ook met jou, want ons elkeen het ook 'n hemelse bruidegom. Want as jy sê, ek is waarlik weer gebore, en ek is geesvervuld, en ek is gewas deur die bloed van die lam, en ek het Jesus aangeneem as my saligmaker en my redder en my verlosser, dan kwalifiseer jy om bruid te wees. En jy het 'n geleentheid om ook bruid te wees, want jy, wil ek sê, het jouself oorgegee aan die hemelse bruidegom. Nou, terwille van die boodskap vanmôre, ek wil nie te die in diepte ingaan oor die Joodse bruilof nie, maar ek dink julle almal is al vertrou daarmee. Maar ek wil net 'n paar enkele dinge uitlig van 'n Joodse bruilof vir die wat nog nie ken nie. Nou, as 'n Joodse meisie en 'n man verloof geraak het, en as teken van hulle verloving, die eerste ding wat gebeur is, die bruidjie word gedoop as 'n teken van haar bruidskap, dat sy aan 'n bruidegom verloof geraak het. Dis ook die eerste keer in die bruidjie se lewe dat sy gedoop word, is daai doop wanneer sy verloof raak. En dan het hulle ooreengekom oor die bruidskat en sovoorts, en dan het die bruidegom weggegaan, julle almal weet dit, van sy pa se huis af vir 'n tydperk van tussen 6 maande en 'n jaar, waar hy dan 'n bruidskamer gaan voorberei het vir sy bruid. En in daai tydperk moes die bruid haar rein bewaar het. In daai tydperk moes die bruid haar bruilofskleed versier het. En dan na daai tydperk verby was, dan die vader vir die seun gesê, gaan haal jou bruid. En dan het hulle so 'n speletjie waar die bruidegom dan die bruid moes wegsteel onder haar mense, moes wegvat na die bruidskamer toe waar die huwelik dan voltrek gaan word. En daarna dit sou hulle dan die bruilofsfees gevier het. Maar nou wil ek ons bietjie ons aandag fokus op die bruid self en in die tydperk waar die bruidegom weg is. OK, julle is nou met my. En in daai tydperk moes die bruid deur verskillende reinigingsrituele gegaan het. Sy moes haarself rein bewaar het. Sy moes haar bruilofskleed versier het. En sy moes elke dag gereed gewees het vir die koms van die bruidegom. En wanneer die bruidegom dan gekom het, en ek het dit al in 'n vorige lesing ook al genoem, maar wanneer die bruidegom dan gekom het, moes die bruid elke aand 'n kersie in haar vensterbank sit en laat brand as 'n teken dat sy wag vir haar bruidegom, dat sy gereed is. Sy moes haar lig laat skyn vir die wêreld om te sien. En die tweede ding is, sy moes elke dag, elke aand, sy gaan in haar bruilofskleed gaan slaap het. En sy moes gereed gewees, want die bruidegom kan enige oomblik kom. En as die bruidegom gekom het en hy liggie het nie gebrand nie, het dit beteken die bruilof is af. Die verloving is gebreek. Maar as die liggie brand en hy kom in die kamer en hy kry haar nie in haar bruidskleed nie, of haar bruidskleed is bevlek, het hy sy muur omgedraai en weggestap en die bruilof is af. Die verloving is gebreek. En hierdie is baie belangrik wat ek vanmôre sê van die bruilofskleed wat bevlek is. En jy moet hierdie vanmôre in jou gedagtes hou. En ek het al baie keer in die voorbeeld gesê vir as jy die dag toe jy nou getroud is, vir julle wat nou al getroud is, kan jy onthou daai dag. Dis die dag waar die bruid op haar mooiste lyk. Dis die dag waar die bruid skitter, waar haar oogies blink en waar alles mooi is. Maar as die bruid daar staan so mooi en die bruidegom kom aan en hy lyk soos 'n tramp, dan gaan die bruid nie met hom wil trou nie, en vice versa. As die bruidegom so netjies lyk en soos koninklik getooi is, en sy bruid kom in en sy lyk soos 'n goedkoop straatvrou. Ek wil vir elke man hier vra, as jy daai dag op jou troue daar gestaan het, en die bruid, jy daar gestaan, jy was netjies bekleed, bruidegom, en jou bruid daar ingekom en sy het gelyk soos 'n goedkoop straatvrou, met sy ou net, sy kouse wat geskeer is, en make-up wat so aangeplak is, en hare wat so staan, en die lipstiek wat so gesmeer is, en sy ryk na 20.000 man saam met wie sy geslaap het, die vorige aand,
En sy stink van die alcohol, van die drank, en van die rook, en van die, en sy kan sien, dis 'n hoer man. Ek wil vir jou vra, sal jy met die vrou trou? Sal jy met die huwelik voortgaan? En dit is waar ek vanmôre oor wil praat. Ek wil vanmôre praat oor 'n huweliksbevestiging. Ek wil vanmôre 'n bietjie praat oor ons hemelse bruidegom. Ek wil bietjie praat oor die bruid. En ek wil gee jy moet saam met my blaai dan na die boek van Hooglied toe. En ek wil jy moet nou mooi raak sien wat hy hierso skryf. Ons gaan die hele Hooglied hoofstuk 2 gaan ons gou lees. En ek wil 'n paar enkele dinge daar uitlig uit die boek van Hooglied uit. En jy moet nou baie mooi luister wat die woord van die Here sê. En ons begin daar in Hooglied 2 vanaf vers 1 en ons gaan lees tot en met vers 17. Ek is 'n narsing van Saron, 'n lelie van die dale. Soos 'n lelie tussen die dorings, so is my vriendin onder die dogters. Soos 'n appelboom onder die bome van die bos, so is my beminde onder die seuns. Ek het verlang om in sy skaduwee te sit en sy vrugte is soet vir my verhemelte. Hy het my in die wynhuis ingebring en sy vaandel oor my was die liefde. Versterk my met rosynekoeke en verkook my met appels, want ek is krank van die liefde. Laat sy linkerarm onder my hoof wees en sy regterarm my omhels. Ek besweer julle dogters van Jerusalem by die gemsbokke of by die takbokke van die veld om nie die liefde wakker te maak of op te wek voordat dit die liefde behaag nie. Hoor my beminde, kyk daar kom hy. Hy spring oor die berge en hy huppel oor die heuwels. My beminde lyk soos 'n gemsbok of soos 'n jong takbok. Daar staan hy agter ons muur. Hy kyk deur die vensters in en hy speur deur die tralies heen. My beminde begin toe en sê vir my, staan op my vriendin, my skone, kom dan toch, want kyk die winter is verby en die reentyd is oor, dit het verby gegaan. Die bloeisels word gesien in die land en die sangtyd het aangebreek en die tortelduif laat sy stem hoor in ons land. Die vyeboom laat sy voorvye uitswel en die wingerdstokke wat bloei versprei geur. Staan op my vriendin, my skone en kom dan tog. My duif in die rotskloof in die skuilplek by die kraans. Laat my u gedaante sien, laat my u stem hoor, want u stem is soet en die gedaante is lieflik. Vang julle vir ons die jakkalse, die klein jakkalse wat die wingerde verniel, want ons wingerde staan in die bloei. My beminde is myne. En ek is syne wat herder is onder die lelies. Totdat die aandwind waai en die skaduwees vlug, kom aan my beminde, maak soos die gemsbok of soos die jong takbok op die berge van skeiding. Hierdie is 'n baie, baie kragtige woord, waar die bruidegom met sy bruid spreek. En hierdie woord is relatief van vandag, en dit is Jesus wat tot sy bruid spreek. En uit hierdie geleese gedeelte in, kan ons baie dinge sien. Nou, 'n huweliksverbond tussen 'n man en 'n vrou is baie kosbaar. Dat die Here het ook die huwelik self ingestel as 'n voorbeeld van ook die huwelik tussen sy seun en sy bruid. So die huwelik tussen 'n man en vrou is 'n simbool, is 'n voorbeeld ook van die huwelik tussen die bruid en Jesus. En wanneer ons kyk na huweliksvoorwaardes in die woord van die Here, dan kan ons dit ook 'n direkte lyn trek met ook tussen Jesus en sy bruid. En as ons gaan kyk na wat hoe 'n man en 'n vrou in 'n huwelik moet optree, dan kyk ons ook na die verhouding tussen God en sy bruid, tussen Jesus en sy bruid. Nou, 'n paar dinge wat ons kan sien in hierdie gedeelte. Kom ons kyk daarso na vers 1. Ek is 'n narsing van Saron, 'n lelie van die dale. Soos 'n lelie tussen die dorings, so is my vriendin onder die dogters. Nou hoor nou mooi. Die bruidegom sê, my beminde, my bruid, lyk soos 'n lelie van die dale. Dis 'n pragtige mooi blom daai. Sy soos 'n lelie tussen die dorings. Wat beteken dit? Sy staan uit. Sy staan uit, sy's anderste. Die bruid staan uit. En hoor mooi, jy wat bely en sê, ek is 'n kind van die Here. Die bruid staan uit soos 'n lelie tussen die dorings. Net soos 'n bruid getooi is, net soos 'n bruid mooi en netjies en pragtig en skoon is. Dis die mooiste dag van 'n bruid se lewe, is haar troudag. So staan die bruid uit haar plek uit in die wêreld. Sy staan uit. Sy laat haar lampie skyn, haar lig brand.
Haar bruiloftskleed is getooi. Sy lyk op haar mooiste daar die dag. Sy is helder. Het jy al gesien, het jy al een bruid gesien wat daar voor die kansel staan en, haar, en sy lyk nie baie lus vir die story nie. Sy huil en sy lyk ongelukkig in die make-up loop. Ek praat van sy huil van blydskap nie. Ek praat van sy huil van sy wil nie. Sy is geforceer om te trou. Ha? Nee. Jy sal het hier kry nie. Jy sê nie net so ook as ons voorstel om met ons wandel met Jesus, ook as die bruid, uit te staan vir die wereld. Waar die wereld kan sien, maar die bruid van Jesus lyk soos 'n lelie tussen die dorings. Die dorings van hierdie wereld. Kom, ons gaan kyk verder. Vers 3. Soos 'n appelboom onder die bome van die bos, soos my beminde onder die seuns. Ek het verlang om in sy skaduwee te sit en sy vrugte is soet vir my verhemelte. Wat sê Jesus vir ons? Die bruid, die vrug wat die bruid dra, is mooi, is begeerlik. Almal wil begeer om die vrug te dra, wat die bruid dra. Jo, en net so ook moet ons aanneemlik wees vir Jesus met ons handel en wandel elke dag. Is ons aanneemlik vir die Here? Hoe lyk jou wandel? Hoe lyk my wandel? Is ons aanneemlik vir die Here of is ons nie? Dra ons die vrug wat by die bekering pas. As ander na ons kyk, sê hulle vir ons, wow, ek wil ook die vrug hê. Ek wil ook die vrug proe. Kom, ons kyk verder. Vers 4. Hy het my in die wynhuis ingebring en sy vaandel oor my was die liefde. Versterk my met rosynekoek en verkoop my met appels, want ek is krank van die liefde. Ek wil vir jou gou iets sê. Het jy Jesus so lief, dat jy bereid is om bruid te wees? Ek vra daai vraag. Het jy Jesus werklik so lief, dat jy bereid is om sy bruid te wees? Almal wil bruid wees. Almal wil bruid wees. Gaan vra die straatvrou waar die straat staan, wat as self uitvier elke aand. Sy wil ook bruid wees. Come on. Maar die vraag is sy bereid om te doen wat die bruid behels en wat van die bruid verwag word. En dis die vraag wat ek vandag moet vra in die kerkewereld. As ek wil bely ek is bruid, is ek bereid om dan bruid te wees? Van baie mense wil hoere wees. Hulle wil 'n hoer wees, maar hulle wil bruid wees. Jy kan nie God en die wêreld dien nie. Jy gaan of die een lief hê en die ander een haat. Jy sien in vandagse tyd wil die bruid nog steeds met die wêreld in mekaar wees, met die dinge van die wêreld, soos die wêreld lyk, ryk, proe, optree, regeer, maar sy wil bruid wees. Imagine yourself, dink jy dit is vir Jesus aanneemlik? Dink jy hy wat die hemelse bruidegom is, wat bekleed is, wat koninklik is, vir wat die bruid kom hy terug? Vir wat die bruid kom hy terug? Kom hy terug vir 'n hoer? Of kom hy terug vir 'n rein bruid? Vers 6. Laat sy linkerarm onder my hoof wees en sy regterarm my omhels. Ek besweer julle dogters van Jerusalem by die gemsbokke of by die takbokke van die veld om nie die liefde wakker te maak of op te wek voordat dit die liefde behaag nie. Weet jy wat? In vandagse tyd is hoerery aan die orde van die dag. Egbreek en hoerery. As jy saam bly en jy is ongetroud, dis hoerery. As jy getroud is en jy slaap rond, of jy, dis hoerery. As jy besig is met die wêreldse dinge, en jy verag dit wat die Here van jou verwag, dis hoerery. En die woord vir julle, ek gaan nou vir julle 'n paar tekste gee wat die Here sê van hoerery. Weet jy wat die Here waarsku so baie reg deur die Bybel oor hoerery? En hy praat nie net van seksuele hoerery nie. Hy praat ook van geestelike hoerery. Hoerery geestelik en vleeslik is vir die Here 'n gruwel. En die woord sê hy sal hoereerders oordeel. Amen. Nou hoe dink 'n hoer sy kan bruid wees?
Die Heere sê duidelijk in sy woord, hoor het sê hierso, dat ek besweer julle dogters van Jerusalem. Hy vermaand dit, hy vereis dit, om nie die liefde wakker te maak, of op te wek voor die liefde behaag nie. Hy sê, moet nie die dinge van die wereld begeer nie. Moet nie die werke van die vlees begeer nie. Vlug vir die hoererye, sê. En hy praat nie, ek sê mos, hy praat nie net van seksuele hoererye nie. Hy praat ook van geestelike hoererye. Jy sien, die bruid en die bruidegom se liefde vir mekaar. Een bruid, en een man en een vrou wat getrouwd is, en een bruid en een bruidegom wat trouw, maak dat hulle liefde vir mekaar wil hulle net aan mekaar behoort. Hulle wil nie aan een ander behoort nie. Die bruid wil nie aan een man heen nie. Die man wil nie aan een vrou heen nie. Hulle wil net mekaar heen. Jy sê dit in ons geestelike wandel met die Here. Die bruid wil net haar bruidegom heen. Hy wil nie die wereld heen nie. Hy wil nie die sonde heen nie. Hy wil nie die ongeregtigheid heen nie. Hy wil sy bruid heen. En hy wil sy bruidegom heen. Hulle wil aan mekaar behoort. En die bruid wil ook nie haar bruidegom deel met die ander bruid nie. En die bruidegom wil ook nie sy bruid deel met die ander bruidegom nie. Ek wil vir jou vrou wat getrouwd is, sal jy jou man of jou vrou deel met die ander man of jou vrou? Dan is jy siek as jy dit wil doen. Dan is ons deesdae hierdie ding, wat hulle moes, as hulle praat van ons, as ons een bykie naai op sy gaan, die kinders moet maar oor het toedruk, maar hulle praat ons van swingers deesdae. Ek die eerste keer gehoor het van swingers, dink is ons wat op een swing sing. Toe kom ek achter, is heeltemal die toon gestelde. Groot was my verbasing, toe ek uitvind wat dit was. Niks met die speelgrond uit te waai. Oké, dat is seker die speelgrond as jy dit wil noem, maar... maar die beginsel is net... Dis siek, man. Een bruid wil net aan haar bruidegom behoort. En een bruidegom net aan sy bruid. Hoekom trouw jy dan? As jy wil rondhoer, hoekom trouw jy dan? En hulle wat ongetrouwd is, hoekom... Die woord van die Here sê vir ons 1 Korintiërs, trou, dis beter om te trou as om van begeerte te brand. Kom tot trou. Ek sit by die naweek met 'n persoon en praat. Nee, ons kan nie trou nie, want daar is nie geld nie. Maar hulle het kinders, hulle het alles, hulle bly al hoeveel jaar saam. Ons kan nie trou nie, want ons het geld, want ons wil hierdie groot trou hê. Sê ek, voor iets, is jou kop reg? Is jou verstand reg? Vergeet van die groot troue, van die geld wat jy op die groot troue sal gespandeer het, en spandeer het in jou huis of op jou kinders, belê dit daar. Gaan hof toe, betaal 50 rand, gaan trou man. Kom in geregtigheid met die Here. Hou op bringe en braai as jy moet man. Mense is meer gepla oor die party as oor geregtigheid met God. Rarig, in vandagse tyd, hulle worry meer oor die party. Die party hou vir een dag en is het weg, en het jy al die geld in die water gegooi, man. Kom in geregtigheid by die Here, wees wys. Die bruid en die bruidegom wil net aan mekaar behoort. Dis beter om te trou, as om van begeerte te brand. Jy sien, hulle wil net aan mekaar behoort, en dan geen ander nie. In mekaar vind hulle vertroosting. In mekaar vind hulle hoop. In mekaar vind hulle sorg en rus en vrede. En kracht en bystand, hulle is mekaar sy wederhelfte. Hulle vul mekaar aan. Alhoewel, kom ek af vir sy in vandagse tyd, ek weet nie van julle nie, ek en my vrou verskil dag en nacht. Weet nie van julle nie wat getrouwd is nie. Dat is baie ding wat ons jyselle doen, maar ons verskil dag en nacht. Want hoekom? Ons is twee verskillende persoene, maar ons vul mekaar aan. Dit wat ek nie is nie is sy, en dit wat sy nie is, is ek. Hulle vul mekaar aan. Jy weet, net soos in ons dagelikse wandel met die Here. Ons kan ons rus, ons vertroosting, ons hoop, ons vrede vind in ons hemelse bruidegom. Ons kan, as ons aan mekaar behoort, is ons mekaar sy beste vriend. Ons het nie, ek het die wereld nodig nie. Weet jy, ek weet nie van julle die man, daar jy toe jy net getrouwd is, of as jy verlief is, julle wil nie die hele tijd in mekaar sy geselskap wees. Julle kan nie wacht om mekaar te sien nie, daar is ek ou vlinderkies in die magie, ne? Hulle is so verlief, hulle, ek weet, my maat al gesê, jy leef op water en liefde. Maar hulle wil die heeltyd in mekaar se teenwoordigheid wees.
Hoekom? Hulle wil by mekaar wees die hele tyd. Hulle soek mekaar se geselskap. Hulle wil nie van mekaar geskei wees nie. As hulle van mekaar geskei is, hulle lê op die telefoon die hele tyd. Kom aan man, moenie vir sy Here dit gedoen nie. Jou telefoonrekening was die hoogste wat hy nog in sy lewe was toe jy nog gevry het man, of voor jy getroud was. Kom aan, wees eerlik. Maar die bruid en die bruidegom wil die hele tyd in mekaar se teenwoordigheid wees. Hulle wil nie geskei wees van mekaar nie. En ek vra nou vir jou, jy, hoe wil jy bruid wees, maar jy wil nie met jou hemelse bruidegom in verhouding stap nie. Jy maak nie tyd om met hom verhouding te bou nie. Jy maak nie tyd om met hom die pad te stap nie. Weet jy wat, ons het 'n verwagting om vir ewig by ons hemelse bruidegom te wees. Dat hy ons gaan kom al, want weet jy wat is die oorsprong van hierdie hele gedeelte? Hoor gou hierdie volgende gedeelte wat hy sê. Vers 9, my beminde lyk soos 'n gemsbok of soos 'n jong takbok. Daar staan hy agter ons muur, hy kyk deur die vensters en hy speur deur die tralies heen. My beminde begin toe sê vir my, staan op my vriendin, my skone, kom dan tog, want kyk die winter is verby en die reentyd is oor, net verby gegaan. Die bloesels word gesien in die land en die sangtyd het aangebreek en die toeteltuif laat sy stem hoor in ons land. Die vyeboom laat sy voorvye uitswal en die wingerdstokke wat bloei versprei geur. Staan op my vriendin, kom my skone, kom dan tog. Nou weet jy wat is vir my die mooiste van hierdie alles? Imagine yourself daai bruidjie, daai Joodse bruidjie. Vir 6 maande na 'n jaar het sy nie haar bruidegom gesien nie. Kan jy vir jouself dink, daar's nie daai tyd WhatsApps nie en SMS en MMS en e-mail en Skype en ek weet nie watse goeders jy nog kry nie. Daar's nie sulke dinge nie. Vir 'n jaar het sy nie haar bruidegom gesien nie. Sy kom in gereed, kan jy vir jou indink daai opgewondenheid in haar om hom weer te sien. Kan jy vir jou onderstel, jy dink jy het vlinders in jou maag. Daai tannie se maag was erg omgekrap geweest. Soos dat sy gewag het vir haar bruidegom. Ek wil 'n voorbeeld vat. Mag ek jou maar gebruik as 'n voorbeeld? Ja, jy. Nou imagine yourself, hoeveel maande op 'n slag is hy weg? En hy verlange. Daai, ek kan myself hier indink, jy weet jy, ek kry 'n bitter jammer vir hom en sy vrou. Om van mekaar af weg te wees, dis nie lekker nie. Maar kan jy jouself daai opwinding voorhou? Ek wil jouself vra, hoe voel dit as jy weet, môre gaan ek huis toe? En daai vliegtuig kom. Jy hoor wat ek vir jou sê. Nou moet jy weet, en dis maar net 'n paar maande. Wat dog van hierdie bruidjie wat vir 'n jaar nie haar bruidegom gesien nie. Kan jy vir jouself imagine daai opgewondenheid wat sy het? Ek gaan my bruidegom sien. En ewe skielik sien sy, daar kom hy aan. Sy sien hom van ver af, daar kom hy aan. Kan jy imagine, hoe gaan hy, ek wil sê haar rev limiter hardloop soos 'n F1 motor, mappa. Hy is in die rooi. Weet jy wat is my hart seer? Ons hemelse bruidegom is op pad. Ons het hom nog nie aanskou nie. Maar weet jy wat, die bruid het geen opwinding in haar gees oor haar bruidegom wat op pad is nie. As ek kyk vandag in die kerke wêreld en ek kyk na die sogenaamde bruid. Onthou, ek sit hier die bruid so in hasie oortjie aanhalingstekens. Dan sien ek geen opwinding, geen verwagting, geen hoop, geen uitsiening vir die hemelse bruidegom nie. Almal, ooh ja, jy by kom. Maar daar's geen erns. Wow. Ek gaan my bruidegom tegemoet gaan. Dis skokkend. Waar's die bruid se entoesiasme wat sy vir haar bruidegom wag? Jy sien, hy het gesê in Johannes 14, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het, kom ek weer terug, en ek sal julle neem waar ek is. Maar wat doen die bruid? Sy het geen verwagting vir haar bruidegom nie. Haar bruidskleed is bevlek met hoerery, met die wêreld. Haar bruidskleed is vrot. Sy stink na drank
en hoe reerdraai in die begeertes van die vlees en van die wereld, sy is bevlek met die dinge. En die bruidegom sê, as ek ooit kom, sal ek die geloof op die aarde vind? Sal ek my bruid in 'n toestand vind om haar weg te raap, om haar weg te steel na my vader se huis toe? Sal ek my bruid in gereedheid vind? Waar is die verwagting van die bruid vir die bruidegom? Waar is die verwagting van my hemelse bruidegom? Waar is die opwinding? Waar is die vlinders in die maag? Waar is die toegewydheid? Sê Here, ek sien die tekens van die tye. Ek sien die voorvye wat ryp word. Ek sien die bloeisels is aan die bloei. Ek sien dit. Maar ek het geen verwagting van my bruidegom nie. Ja. Ja, ja. Hebreërs 13 vers 4. Hebreërs 13 vers 4, skryf vir jou die tekstvers neer, hoor nou mooi hier. En hy praat hier van 'n fisiese huwelik, maar dan praat hy ook van 'n geestelike huwelik. Hy sê, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees, en die bed onbesmet. Want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Hoor wat sê ek hier vanmôre. Hy praat van fisies en van geestelike hoereerdery. Dit is nie ek wat oordeel nie. God se woord sê dit. 1 Korintiërs 6 vers 18. 1 Korintiërs 6 vers 18. Vlug vir die hoerery. Wat sê vlug, hardloop. Bly weg daarvan af. Vlug vir die hoerery. Enige sonde wat 'n mens doen is buite die liggaam, maar wie hoerery bedryf, kyk wat sê hy, sondig teen sy eie liggaam. Jy sien hy wie geestelike of vleeslike hoerery bedryf. Hy sondig teen sy eie liggaam. En wat sê die woord vir die Here? Jou liggaam is 'n tempel van God. Jy is 'n tempel van God. Jy's 'n koninklike priester wat opgewek is. En hy sê, as wie my tempel skend, sal ek skend. Amen. Ja. Maar die bruid leef soos 'n goedkoop hoer. Hy kom terug vir 'n rein, onbevlekte, onbesmette bruid. Kolossense 3 vers 5. Kolossense 3 vers 5. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid. Kyk wat sê hy, wat afgodediens is. Wow. Hy beskou daai as afgodediens. Hy sê jy dien 'n ander god. Jy het 'n ander bruidegom. Jy is nie my bruid nie. Jy het 'n ander bruidegom. Jy is beslis nie my bruid nie. Dis hard. En dit is tyd dat die bruid moet wakker skrik. Weet jy wat is my hartseer? Is dat dat predikers vandag moet preek vir die bruid om wakker te word. Terwyl die bruid uit haar eie uit in gereedheid moet wees. Moet mense soebat en pleit en beklei en stry met 'n bruid om wakker te word uit die slaap. Efesiërs 5 vers 3. Efesiërs 5 vers 3. Efesiërs 5 vers 3. Maar hoerery en allerhande onreinheid of hebsig moet onder julle selfs nie genoem word nie, soos dit die heiliges betaam. Wow. Jy sien in 'n huwelik is daar nie plek vir 'n derde party nie. Daar is nie plek vir 'n derde party nie. Dis God, man en vrou. God die Vader, die Seun en sy bruid. Dis hoe dit hoort. Weet, hoe eerder hy breek af, dit verniel, dit maak seer en dit besmet. En net soos hy dit in 'n huwelik opgestel het, soos tussen man en vrou, soos ook dit tussen die hemelse bruidegom en tussen sy bruid. Dis 'n toonbeeld daarvan. En weet jy wat is vir my die hartseerste? Dit is waar mense die vyand altyd toelaat om te steel. Die eerste plek waar die vyand gewoonlik 'n aanval loods, hoor nou mooi, as ons praat van 'n fisiese huwelik, die eerste plek waar die vyand aanslaa loods op 'n kind van God, is in die huwelik. Dis waar hy begin, is om die huwelik af te breek. Want hy weet, dis 'n heilige instansie wat deur God ingestel is, en deur God geheilig is.
En is een verbond wat gesluit is tussen man, vrou en God. En wanneer hij komt om daar die verbond te breek, dan weet hij, hij kan ook jouw hemelse bruidegom en jouw hemelse huwelijk beïnvloed. Want wat zei ook in die woord van die Here? Hij zei, mannen, jullie moet jullie verstandig met jullie vrouwen samenleven ook, zodat jullie gebede niet verhinder kan worden of mag worden. Je ziet, jouw huwelijk, zelfs bij aarde, zelfs jouw verhouding, jouw fysische huwelijk, jouw verhouding, dit beïnvloedt ook jouw hemelse verhouding. Jij wat al ongetrouwd is, hoor dat ik vandaag voor jou zeg, jouw verhouding beïnvloedt ook je verhouding met God. Ik wil voor jou zeggen, als jij met een persoon trouwt wat niet die Here dien nie, of die mekaar is niet die Here dien nie, hoor dat ik voor jou zeg, je gaan klippen kou. Je gaan klippen kou. En dan kan, mense kan maar van my kwaad is, maar is die waarheid. Ek het al hoeveel keer in my leven gesien. Maar pastoor, ek sal hulle recht kry, na die trouwe. Vergeet het. Vergeet het. Jy sê, die eerste plek waar die vijand afbreek gee, is in die huwelik. En weet jy, doen hy dit in die huwelik? Hy bring hoerery in. Want hy weet, want wat sê die woord van die Here vir ons? Wat het Jesus gesê? Want as hy kom van afbreek, hy het gesê, soos van Matteus 19 gelees daar, so, dan sê hy van hom, vooral van voor die skybrief, en hy sê, waarom is hulle toegelaat? Hy sê, om te skei, en hy sê, weens die hardheid van hulle harte. Maar ek sê vir hulle, dat as iemand skei behalwe, en dan sê hy, behalwe hoerery, pleeg hulle eggebreek, en alles, die ongetrouwde hulle pleeg hulle eggebreek, daai gedeelte, Matteus 19. Waarvan praat hy daar? Hoekom noem hy pertinent dit? Want eggebreek en hoerery is een van die eerste dinge wat in die huwelik inkom, wat afgebreek word. Dit is die eerste plek waar die Satan een aanval loods, is op dit. Want hoererij, en nou praat ek van fysische hoererij, maar je kan het ook geestelijk te deertrek, ne? Want hoererij breek vertrouwen af. Dit skaar die vertrouwen in een verhouding. Ek wil vir jou sê, gaan vraag vir iemand wat al deur het is, en ek wil nou, asjeblief, my dan nie weer, ek doe nie vanmorgen huweliksberading nie, ek vraag nou, ek vat een voorbeeld, ek sê nou maar net, gaan vraag vir een persoon, wat al in hoererij geval het, die onskuldige partij. Hoe moeilijk is dit vir die partij geweest om weer die andere partij te vertrouwen? Want hy vertrouwen is geskend. En mens wen nie vertrouwen oor en nacht terug nie. En het maak seer, en het breek. En dit is hoekom die vijand dit loods in een huwelik. En wat gebeur met ons hemelse bruilof? Met ons hemelse bruidegom? Hy bring hoerery in. Geestelike hoerery. En dan sê hy wat afgode diens is. Die Here sien het as afgode diens. Jy dien aan 'n God. Jy dien hom nie. Vers 15, in die gedeelte van Hooglied. Vang julle vir ons die klein jakkelse. Die klein jakkelse wat die wingere verniel. Want ons wingere staan in die bloei. Jy moet besef, dat die koms van Jesus is voor die deur. En die winger bloei. Kyk na die wêreld daar buite. Die tyd, die tekens van die tye is daar. Ons sien dit, ons sien die bloeisels aan die bome. Ons sien die tekens van die tye. En hy sê vir ons, vang die klein jakkelse. Waar die wingere wil kom verniel. Vang hulle. Wat probeer hy vir ons sê? Deel met die opsetlike sonde waarmee jy wandel. Deel met die goed wat scheiding maak tussen jou en die Here. Want die bruidegom is op pad. Deel daarmee. Moet nie laat het jou bruidskleed bevlek nie, want die Here kom op 'n uur dat jy dit nie verwag nie. Jy sien jou hemelse bruidegom kom op 'n uur wat jy dit nie verwag nie. En jy wil nie onkant betrap word nie. Vers 16 en 17. My beminde is myne, en ek is syne. Wow, kan jy dit werklik sê? Jesus is myne, en ek is syne. Kan jy dit regtig sê? Kan die bruid dit regtig vandag sê? Iemand het by eendag gevra, wat behels dit om bruid te wees? Hier is vandag die boodskap. Wat behels dit om bruid te wees? My beminde is myne, en ek is syne, wat herder is onder die lelies. Jy sien, hy is die herder, en ek behoort aan hom, en ek kan die bruid regtig sê, maar ek behoort aan hom. Ek is genuine syne, ek is nie die wêreld nie. Is die bruid werkelijk op die plek waar sy kan sê, ek is nie die wêreld nie. Hoe lyk ons wandel met hom? Hy sê, as het toren aan die aanvind waai en die skaduwees vlug, kom aan my beminde, maak soos die gemsbok of soos die jong takbok op die berge van scheiding. Wat sê hy daar so? Wat doen dit? Het jy al gesien, like die poote van die bokke, die klippe wat so stijl is, hulle staan vas.
Hy sê, wees geanker, staan vast, maak een keuse. Maak een keuse vir Jezus en kyk nie terug nie. Die bruid sê, ek behoort aan my bruidegom, finish en klaar. En ek gaan nie kompromeer met die wereld nie. Ek gaan nie hoer met die wereld nie. Ek gaan nie hoereer met die dinge van die wereld nie. Ek lewe vir my bruidegom. Want my bruidegom het gesterf vir my. En hy lewe vir my. Hy het opgestaan uit die dood uit vir my. Daarom behoort my hele lewe aan my hemelse bruidegom. Net soos in 'n huwelik, 'n man en 'n vrou aan mekaar behoort. Daarom sê ook in 1 Korintiërs 7, dat die liggaam van die vrou behoort nie aan die vrou, maar aan die man. En so ook die man teenoor die vrou. Jy sien, daai beeldspraak tussen 'n huwelik en tussen ons hemelse huwelik loop parallel. Dis 'n beeld vir ons verhouding met Christus. Dis hoe Jesus dit wou gehad het. Hy wil aan jou behoort en jy moet aan hom behoort. En hy sê, en hy gaan afsluit met Kolossense 3 vers 5. Kolossense 3 vers 5. Maak dood aan julle lede wat op die aarde is. Maak dood. Wat sê hy? Vang hy klein jakkelse. Vang die jakkelse. Maak dood aan julle lede op die aarde wat op die aarde is, naamlik hoerery. Onreinheid. Hartstog. Wie sien wat hartstog lei na hoerery? Onreinheid is 'n gevolg van hoerery. Hy sê slegte begeertes. Begeertes die werke van die vlees. En gierigheid. Me myself en I. Wat afgode diens is. Jy sien, wanneer jy in daai dinge wandel, kan jy nie sê, ek is bruid nie. Want dan, aan wie is jy die bruid? Beslis nie aan die hemelse bruidegom nie. Hoor mooi weer, en ek sluit af met die woorde. Maak dood aan julle lede wat op die aarde is, namelijk hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid, wat afgode diens is. Die bruid leef afgesonder, in gereedheid, met de afwachting vir haar hemelse bruidegom. En sy bewaar haar rein, sy behoort nie in die wereld nie. Amen. Vader, baie, baie dankie, Heer en Here, vir hierdie woord. Vader, ek wil bid dat u die woord op ons harte sal seën. Heilige Gees, dat u die naprediker sal wees. Here, ons kan in die tekens van die tye sien, Here, dat die koms is voor die deur. Ons kan sien, Here Jesus, dat die dinge is in gereedheid, die plek is in gereedheid. Maar Here, die bruid is nie. En Vader, u kom nie vir 'n vuil bruid nie. Vir 'n bruid in ongeregtigheid lewe nie. Here, u kom vir 'n heilige, rein, onbesmette bruid. En ek wil bid Vader, dat vanmôre hierdie 'n wekroep sal wees in die bruid se ore. Dat hierdie 'n wekroep sal wees in haar gees. Dat hulle die bruid sal hoor, maak reg van die bruidegom is op pad. Heilige Gees, sal u die naprediker wees van hierdie woord, en het op ons harte seën, en ek bid het vanmôre in Jesus naam. Amen. Ek hoop vanmôre het dit vir iemand iets beteken, en ek hoop regtig vanmôre het die woord pos gevat in mense se harte. Want weet jy, kom ek of jy sê, daar's 'n verskil tussen bruid en tussen die maagde. Daar's 'n verskil. Nie almal is bruid nie. Amen. Amen. Prys die Here.